Goeienaand, welkom by die weersentrum. Dit lyk soos 'n besige dag as ons kyk na die satellietbeeld, maar alwaar as die donderstorms dan tot so ver kry, is hier in die Ooskaap. Maar ons sien ietsie broei hier oor die sentrale gedeeltes van Namibië en nog steeds die moontlikheid vir baie en donderbuie hier oor gedeeltes van die Noord-Kaap en dis dan vir vanaand. 'N Reënerige dag langs die suidweskus en alles wat ons hierso sien, dit is die sirrus waarvan ek gisteraand gepraat het. Nou vanmôre op die wolkvoorspelling sien ons 'n paar kouefronte, maar dit is nou lente. So die kouefronte is nie meer so goed ontwikkel nie en dit affekteer meestal maar net die suidelike gedeeltes. Ons verwag so 'n bietjie reën langs die suidkus, ook gedeeltes van die ooskus met baie en donderbuie moontlik hier vir KwaZulu-Natal, ook baie afkoeling dan hier oor die oostelike gedeeltes. Nou maar as jy in die binneland is, dit bly warm en droog. As ons kyk 'n bietjie nader na KwaZulu-Natal, so baie afkoeling deur die provinsie, Durban 23, ons verwag ook dan die baie en donderbuie. Bly nog warm vir Ladysmith en Newcastle waar ons bo 30 grade Celsius is. En dan vir die Ooskaap, onthou hier het ons die bergwind toestande gehad vandag. Nou sien ons die temperatuur wat omtrent 10 grade Celsius daal in plekke. Reënerig oor die oostelike gedeeltes en kan nog steeds 'n paar donderstorms kry soos ons verder oos beweeg. Vir die Suid-Kaap verdere reënerige toestande langs die kus George daal verder 17 grade Celsius vir 'n maksimum. Port Elizabeth bereik 19. Dan in die Wes-Kaap het ons reën moontlik vir die Overberg, maar dan is dit droog vir Kaapstad en verder noord. Noord-Kaap is môre ook droog. Dit bly warm. Appington 'n maksimum van 30, so ook vir Posmasburg, Kimberley bereik 31. En dan in die Vrystaat is ons net so onder 30 hier oor die westelike gedeeltes. Welkom bereik 30 grade Celsius. En gedeeltelik bewolkte toestande. Noordwes het ons 'n sonnige dag, temperatuur styg. Nou is ons hier en daar bo 30 en dan vir Limpopo 'n baie warm dag. Die temperatuur wat so die middel 30s bereik in plekke. Kyk vir Masina op 35 en dan Palabor wat 33. Vir Mpumalanga baie warm in die laafveld ook. Dit bly so rondom die middel 20s op die hoëveld, maar tog met so 1 of 2 grade hoër. En hier in Gauteng, sonnige dag, Johannesburg 27 en dan kyk vir Pretoria, maksimum van 30 grade Celsius. Is 'n droë, sonnige dag regdeur Namibië. Die temperatuur wat ook dan hier en daar die middel 30s bereik, windhoek is 33. Ons koeler teen die kus en dan in die noorde baie baie warm, ook 'n koeie 37 en dan Oshakati 38. Die wind is taamlik sterk nog steeds vir die Port Elizabeth omgewing waar ons 40 km per uur verwag. Vandag was dit baie baie sterk met rukwinde. Donderdag sien ons dan die reën wat voortduur langs die suid en ooskus en ons kry ook dan verdere afkoeling en dan sou ook vir Vrydag waar dit reënerig bly in die omgewing en sonnig deur die binneland. Dis al van my af. Totsiens.